Lieve gemeente, een van die voorrechte is dat ons vanmorgen kan weet dat ons wat hier bij elkaar komen en ons wat hier NG Kerk lidmate van Vishoek is, is niet alleen nie. Ons is deel van een baie groter stroom van kerkwees in die wereld. Ek het die voorrecht gehad om al op baie plekke kerk te hou. In plekke soos Malawi en Zimbabwe, in Uganda, in Kenia, onder bome, in huthuisies, in Marokko, in een oude stad wat 1200 jaar oud is, waar het onwettig is eindelijk om saam te kom, achter in een klein kamerkie, dan as die ouwens nou sing iets soos Amazing Grace, dan sing hulle dit, Amazing Grace, want jy wil nie te hard sing dat jou bure kan hoor, dat een kerk by mekaar is nie. En een ding wat ons saambind, is die apostoliese geloofsbelijdenis, oor jare. En vanmorgen het is die voorrecht om dit saam met die kerk in Marokko, wat het fluisterend sê, of in Oekraïne waar die bomme val, of onder een boom iewers in Kenia, of hier vandag, in ons bevoorrechte positie, kan ons saam met die kerk die volgende woorde bely. En ek wil, jy kan net so sit, en jy kan het hardop sê, jy kan het sag sê in jou hart, net soos jy wil. Maar weet jy, as jy hierdie woorde begin sê, dan word jou woorde, sien amper soos 'n rivier, dat jy deel word van hierdie ongelooflike stroom en stem van gelowiges in die wêreld, wat sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het aan die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. As deel van ons Pinksterreeks en saamwees vanoggend lees ons uit 2 Korintiërs 3 vers 12 tot 18. Dis ook die teksgedeelte wat hanteer word in die boekies wat julle ontvang het, met die thema vanoggend die Heilige Gees wil jou laat vrug dra. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie oomblikke wat ons in ons besige programme, waar ons soms so gejaagd voel, waar ons so onder druk voel, waar ons altyd voel, daar is nie genoeg tyd nie. Dankie vir hierdie oomblikke, wat ons as te ware amper net die polsknoppie kan druk, en kan rustig word, en hier kan by mekaar kom. Dat ons ons broers en susters, ons vriende in Christus kan sien en ontmoet, dat ons in hierdie ruimte kan kom, waar ons kan sing, kan gesels, kan praat, kan dink, en weer ons self kan anker in hierdie lewe wat so baie van ons vra. En dankie dat ons die woord het, Bybel het, 'n boek wat vir ons identiteit gee, 'n boek wat vir ons een huis gee, een ruimte gee, wat vir ons wysheid gee, insig gee, verstaan gee. En Here, U weet wat ons vanmorgen nodig het,
En ons wil kom vra dat u die wonder sal gebeur, laat gebeur deur die Gees, dat hierdie woorde wat eindelijk in een ander taal vir ander mense geskryf is vandag, vir oggend, hier in hierdie oomblikke vir ons lewendig sal word. Laat u die wonderwerk nou gebeur. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Toe Korintiërs 3. Dit gaan goed wees vir jou as jy op 'n stadium die hele gedeelte kan gaan lees. Eindelijk 2 Korintiërs 3, 4. Lees dit saam. Maar ons lees het van vers 12 af. Omdat ons hoop hierop gevestig is, tree ons met groot vrymoedigheid op. Ons is iets soos Moses wat sy gesig met 'n sluier toegemaak het nie. Dit moes hy doen om te verhinder dat die volk van Israel sou sien dat die ligglans aan die verdwyn was. Hulle verstand was ook toe en vandag ook nog bly hulle verstand met dieselfde sluier toegemaak as hulle die Ou Testament lees. Maar die sluier word deur Christus weggeneem vir iemand wat in hom glo. Maar vandag nog, elke keer as die wet van Moses voorgelees word, is daar 'n sluier oor hulle verstand. Van Moses sê die skrif egter, elke keer as hy hom na die Here wend, word die sluier weggeneem. Die Here beteken hier die Gees, en waar die Gees van die Here is, is daar vryheid. Ons allemaal weerspieel die heerlijkheid van die Here, want die sluier is van ons af weggeneem, of van ons gezig af weggeneem. Ons wordt al hoe meer verander, om aan die beeld van Christus gelijk te worden. Die heerlijkheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Kom, lees het weer vers 18, dit is ons kerntekst vir vanoggend. Ons allemaal weerspieel die heerlijkheid van die Here, want die sluier is van ons gezig af weggeneem. Ons wordt al hoe meer verander om aan die beeld van Christus gelijk te worden. Die heerlijkheid wat van ons uitstraal neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Gemeente, ek wil hê dat julle vanmôre julleself moet verbeel, eintlik jouself moet indink, dat jy bly in 'n land waar het onwettig is om 'n Christen te wees. Maar nou het die polisie aan jou deur kom klop en jy word in hegtenis geneem en jy moet voor die hof verskyn. Omdat jy beskuldig daarvan word dat jy besig is met christelike aktiwiteite. So sien jouself daar in die hof staan. Hoe voel jy? Jy kyk na die regter en jy sien sy stroewe gesig en sy koue oë en jy weet, vir hierdie ou gaan ek geen genade ontvang nie. Jy staan daar en jy voel eindelijk hoe jou linkerknie so half effens spring en jy wonder of ander dit ook kan sien. Jou maag voel of het so op 'n knop trek en jou hande is sopnat gesweet. Jy probeer dapper voel en dapper lyk, vol geloof en moed, maar eindelijk is jy net bang. Die advokaat, die staatsaanklaer wat die saak in jou bring, praat met 'n harde stem, vol bravade, vol sekerheid. En sy stem met al die aanklagte bewysstukke teen jou sny deur die atmosfeer en dit sny deur jou eie hart. Soos wat hy die storie vertel en die saak teen jou bring, weet jy, jy is in die moeilikheid. Daar is foto's van jou waar jy die huiskerk binnegaan waar jy ontmoet en jy het eintlik gedink jy ontmoet in die geheim en jy besef nou die polisie weet al die tyd
dat hij daar ontmoet. Foto's waar hij ingaan en uitkom. Daar is zelfs een foto waar je met je handen in die lucht staan en dan bidding. Je zak je kop, want je weet, is moeilijkheid. Dan besef je, hulle was ook in jouw huis. Want hulle bring jou worship CD's, hulle bring jou geestelike boeken en stel hulle daar in die hof uit als bewijsstukke van wie jij is. Hulle het jou journaalboek waarin jij reflecties oor die skrif en gebede geskryf het. Hulle het jou Bijbel al verflenterd met losblaaie, met notas en penmerke. Dat is oomblikke wat jy net jou geloof wil verloon. Maar jy byt vas, jy hou vas in jou geloof, jy staan sterk. En wanneer die aanklaer klaar is met sy saak, vra die regter vir jou of jy iets het om te sê, tot jou eie verdediging. Maar jy is bang om jou mond oop te maak, want jy is bang as jy iets gaan sê, gaan jij die zaak waarin je geloof verloon. En daarom besluit jy om soos Jesus, toe hy ook in een hofsaak was, om stil te blijven, net soos hy. En dan sê die rechter, die hof gaan verdaag, want hy het tyd nodig om sy beslissing te maak, en hy sal allemaal terugroep, wanneer hy gereed is om sy uitspraak te maak. Een uur gaan voorbij terwijl hij wacht. Twee uren. En dan is daar voetstappen en een klop aan jou deur en sê, die rechter is gereed om zijn uitspraak te maken. Als je die hofsaal binnenstap, is jou knie eindelijk lam. Jy voel eindelijk of er iets doods is in jou. Jy sleep jou eindelijk self daar in die bank gaan sit. Dan vraag hy vir jou om te staan. Nou bewe alles. Jy kan het nie meer wegsteek. He. Jou keel trek toe. En dan kyk jy regter op en hy kyk jou in die oë en hy sê in 'n ferm stem, op die aanklag dat jij een Christen is en dat jij die jou Christen wees een bedreiging vir die land is, word jij onskuldig bevind. Jy kan het nie glo nie. Onskuldig. Hoe is het moontlik? Skielik, nee, ek is skuldig. Hoe kan het wees? En die vraag vir die rechter asseblief om rede te gee, hoekom het hy jou onskuldig bevind? En die rechter vat die klagstaat en hy lees en sy uitspraak en hy sê, weet jy wat, meneer, die hof het geen bezorgdheid met jou Bybel lees en met jou kerkbywoning nie. Die hof het geen bezorgdheid oor jou godsdienstige activiteite nie. Jou journaalinskrywings, jou kerkbywoning, jou geef en jou tiende, sê maar net vir ons, dat jy een goeie godsdienstige persoon is. Ga voort met jou godsdienst. Ga voort om jou theologie te ontwikkel en gebruik dit om prentjies te vorm, van wie is reg en wie is verkeerd en van wie is in en wie is uit. Ga voort om te droom van een beter wereld waar haar liefde en vrede eendig sal wees. Ons is glad nie daaroor bekommerd nie. Glad nie bekommerd oor godsdienstige activiteite en mense wat droom en wag op een beter wereld nie. Ons is bekommerd oor mense of nie bekommerd oor mense wat in hulle eie godsdienstige babbel lewe nie.
Ons is net besorg oor daaries. Wie hulle lewens neerlê en vrugte dra, wat die sisteme van hierdie land uitdaag, wat ons roep tot verandering in ons eie lewens. So tot dan wanneer jy begin lewe soos Christus en begin om die sisteme uit te daag en verandering deur jou lewe af te dwing, tot dan my vriend, is jy geen bedreiging vir ons nie. En die hof word verdaag. Daar se lewe skryf Paulus aan die gemeente van Korinthe wat bedek is met 'n sluier. Dis nie 'n slegte lewe nie. Dit is ook 'n lewe wat God wil dien. En dit is 'n lewe wat bestaan uit godsdienstige aktiwiteite van die nakom van die wet en die uitleef van die wet en doen wat die verbond van jou vra. En daarom word hierdie lewe geleef van lees die wet, lees jou Bybel, gee jou tiende en sing die aanbiddingsliedere en doen die Bybelstudies. Maar as Paulus kom sê, nee, daar is meer. Dis nie dat hierdie ander lewe verkeerd is nie, dis net dat dit eintlik nie genoeg is nie. Die godsdienst en die godsdienst met sy aktiwiteite, dit kan baie mooi wees en dit kan veilige ruimte skep. As Paulus kom sê, daar is meer. Want om met hierdie wet en godsdienstige aktiwiteite besig wees, is om amper soos net in 'n kerslig te lewe. Maar daar is 'n groter lig. En as hy groter lig kom, verdwyn die kerslig eintlik. En is die kerslig nie meer voldoende nie. En die lewende kerslig sal teen deur die hof net beslis word as 'n lewe met wonderlike aktiwiteite, met mooi bedoelings en mooi gebare en uitdrukkings wat mense kan bewonder. Maar 'n lewe waaroor die wêreldsisteme nie werklik bekommerd sal wees, omdat nie regtig uitdaag tot verandering nie. Nou wat is die meer? Wat is die groter lig wat meer is as die kerslig? Jy sien, in die Korinthe gemeente was daar 'n stryd tussen Paulus en sy teenstanders, en ten diepste die stryd gegaan oor werklike verandering, oor werklike skep van 'n nuwe soort gemeenskap. Paulus se teenstanders het gestaan by 'n lewe by die wet en 'n lewe in die ou verbond en vereistes om daarby te bly, om hierdie godsdienstige aktiwiteite te kan bly doen. Nou nêrens kom Paulus sê dit is verkeerd nie. Nêrens sê Paulus jy moet dit stop nie, maar Paulus kom sê daar is meer. Dit is nie genoeg nie. Vir hierdie godsdienstige stryders wat teen Paulus is, die teenstanders, kom sê, ja, ons het die wet wat op die klipstafels geskryf het, en ons het Moses, en ja, Jesus het nou gekom, en hy is soos 'n tweede Moses, en daarom het ons nou Jesus en die wet. Maar Paulus kom sê, nee, ek wil julle eintlik wys, as 'n nuwe prentjie wat julle moet kry, dat's 'n nuwe verhouding wat julle moet raak sien. Jy sien, jylle moet eintlik nie meer van buite beheer word deur godsdienstige aktiwiteite en 'n boek en die pogings om die naleef van hierdie boekie. Nee, daar het eintlik iets anders gebeur. Paulus kom sluit aan by die profeet Jeremia. Dis nie meer net 'n wet wat op kliptafels geskryf is nie. Dat iets binne in jou gebeur. Die wet is nou in jou hart geskryf. Want jy sien, die wet op kliktafels kan breek, die ink kan verdwyn, dit kan dof raak. Dit is nie genoeg nie.
Die kaarslig kan nie genoeg lig gee nie. Daar is 'n sluier oorgetrek oor hierdie net godsdienstige lewe. Die lig skyn net hier. En dis nie sleg nie, maar dis net hier. Maar as jy daai sluier oopmaak, want daar's soveel meer, daar's 'n wêreld daar buite wat wag en honger is vir meer. Ja. Dit gaan konflik bring. Dit gaan uitdaging bring. So wat is hierdie groter lig? Hoe word die sluier gelig? Wat bring dan hierdie groter verandering? Paulus sê dit is die bediening van die Gees. Die Heilige Gees het gekom. En nou kom skryf hy in ons harte en dit is die sluier wat gelig word. En Paulus sê, oomblik as ons dit ontdek, dat die lig nou van binne kom, dat het nie meer van buiten is nie, dan word hy sluier gelig en hy gebruik twee woorde as synoniem hier, heerlikheid en beeld. Hy sê, soos die sluier gelig word en die besef, dit kom van binnen word, wys hy die heerlikheid en die woord heerlikheid beteken uit maar net die teenwoordigheid van God. Word jy meer die beeld van God, word jy meer soos Jesus. Die woord verander hier, dat jy hier verander, is dieselfde woord wat gebruik word vir Jesus op die verheerliking, op die berg van verheerliking, waar Jesus fysisk verander het. Dis asof jy lichamelijk fysisk verander en meer gestalte gee aan Christus. En die teenwoordigheid van God, dit is die groter lig. En dit is die pad van verandering en vernieuwing. Dit is die werk van die Gees. Daarom sê Paulus op 'n ander plek, julle is nou die tempel. Nie meer gaan na die tempel toe met klomp aktiwiteite nie, julle is dit. Julle leef dit 24 uur in julle huise, by julle werke. Julle is dit. Daarom skryf in Kolossense oor hierdie groot geheimenis wat nou bekend gemaak is. Wat is die geheimenis? Waarvoor die hele wêreld gewag het en wat bekend geword in die heidene, dat Christus is waar nou? In julle. En daarom skryf Petrus in 2 Petrus 1 vers 3, julle het alles nodig om hierdie lewe te leef, julle het alles wat julle nodig het om hierdie lewe te leef, want in julle is nou wat? God se natuur. So wat beteken dit dan in praktyk vir my en jou? Hoe moet dit my en jou lewe verander? Die eerste wil ek julle herinner aan 'n storieboek, Hope for the Flowers, is 'n prentjieboek, eintlik vir volwassenes geskryf, weet soos baie van die, Disney prente ook eintlik maar vir volwassenes is, kinders geniet dit, maar die story is baie keer vir ons as groot mense. So in hierdie boek is daar twee wurms, 'n lelike geel wurm, en raai wat is sy naam? Yellow. En so grysharige wurm, en wat is sy naam? Grey. En Yellow en Grey praat mekaar, en dan praat Grey skielik op 'n dag met Yellow oor 'n skoenlapper word, en wat kan vlieg. En dan sê Yellow vir hom, maar hoe word ek 'n skoenlapper? En dan sê Grey, jy moet so graag wil vlieg, dat jy dit opgee om 'n wurm te wil wees. En dan sê jy, bedoel jy, ek moet doodgaan? Ek moet sterf? En dan sê Grey, ja en nee. Jy sal moet sterf aan dit wat jou 'n wurm laat wees, maar jy sal moet bly lewe met dit wat wie jy regtig is. Wat lyk soos jy, hierdie wat jy voorhou aan die wêreld, jou ego, jou aktiwiteite, om indruk te maak, moet sterf.
Maar wie jij rarig is, wie jij ontdekt wie jy is in Christus, moet die Gees in jou kom wakker maak en dit sal lewe. So kom Jesus gesê, as jy jou lewe wil behou, moet jy wat doen? Jy moet dit verloor. Die koringkorrel kan eers vrug dra as dit sterf. Die woord hiervoor is bekering. En bekering is dat jy weet dat ek op 'n manier gekyk het na hierdie lewe, op 'n sekere manier besig was en die trek draai 180% om. Bekering is die woord wat sê dat ek op 'n sekere manier gedink het en nou moet ek anders begin dink. En hoe is hierdie anders begin dink? Ek besef, die sluier begin lig. God is tevrede met my. Jesus is genoeg. Dis die Jesus plus iets. Ek hoef nie nog net met my godsdienstige aktiwiteite besig te wees en dink dit sal my veilig hou en dit sal my enig in die hemel bring en dan kan ek nou maar net hier veilig in my babbeltjie lewe en probeer om 'n goeie ma of pa of 'n kind te wees en gehoorsaam te wees en nie te veel roeringe te maak nie, maar daarom gaan ek enig hemel toe. Nee, dit is meer, dit is besef, ek hoef nie, dit is hierdie aktiwiteite wat my in die gang hou, en wat my veiligheid gee, dit is hierdie kerslig wat lewe gee nie. God is tevrede met my, hy is lief vir my, hy ontvaar my, hy het voor jou konstant voor hy bang disciples, en gesê, vrede vir julle, en oor hulle geblaas, ontvang die Gees, net soos hy is. En dan as ek op 'n nuwe manier na myself begin kyk, dan weet ek, o, ek kan nie meer sê, ag, ek verloor maar my meer, en ek is maar net so gemaak en so gelaat staan. Mense moet maar net weet wat soos ek is. Maar gelukkig kan ek daarom nog kerk toe kom en ek kan my Bybel lees en doen. Maar jy weet, as ek nou vloek, as die taxi driver voor my inry, dis nou maar hoe ek is maar so gelaat staan. Ek is maar net 'n arme, sondige mens. Dis alleen. Iets nuut het nou gebeur. Trek hy sluier af, begin sien. Christus sin jou. En so sal ons na mekaar begin kyk en sien, van heerlikheid na heerlikheid, ek sien meer en meer van Jesus in jou. En Vishoek gemeente word meer en meer soos Jesus, nie net meer 'n kerslig babbeltjie van godsdienstige aktiwiteite hier nie, maar nee, skielik begin daar vrugte kom. En hoe lyk hierdie vrugte? Dit is so interessant, hierdie vrug van die Gees. Weet jy, is eenvoudige goed. Dit is 'n glimlag, dit is vriendelikheid. Dis die uitdaging van die systeem by die robot, waar daar 'n man staan en bedel, en soek net na iemand, wat hom met respek sal behandel, om dalk in die oë sal kyk en 'n glimlag sal gee, en 'n menslike koneksie sal maak. Dis die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees is daai geduld. En die lang ry wat ek staan, waar sisteme nie werk nie. En ek voel hoe die kwaad in my kom, en ek weet, nee, hier is iets anders. Geduld, 'n nuwe manier van wees in hierdie wêreld. En ek vind nuwe manier om die ander wang te draai, nie omdat ek swak is nie, maar omdat ek die sisteem in liefde uitdaag, want ek glimlag, ek is geduldig. My teenwoordigheid dra nie onmin en stryd en kwaad te vertrek nie, dit bring vrede. Mense het al versig van verligting as jy instap, want jy het jou woordigheid bring iets anders. Vrede. En die sluier word gelig. Dis nie net die babbel hier in die kerkgebou en my Bybelstudie groepie en daar waar ek in die joernaal skryf, dit word meer. Die groter lig begin skyn. Die Gees begin werk
Ik beweeg van heerlijkheid naar heerlijkheid. Die beeld van Christus kry my gestalte. Ik begin vrug dra. Vriendelijkheid. Selfbeheersing. En so word die wereld verander. En so word die systeme uitgedaag. En so sal 'n regter sê, jou lewe, daar by jou werk. Jou lewe daar in Pick n Pay. Jou lewe daar by binnenlandse sake of by die verkeersdepartement. Het ons gesien en dit daag ons uit. En dit krap ons om. Want jy ontbloot ons. En daarvoor wil ons jou toesluit. Want jou liefde kan ons nie verdra nie. Net soos Jesus se liefde nie verdra kan word en 'n kruis gespijker is. Dit is die uitdaging. En dis die werk van die Gees. Dis die sluier wat gelig word. Dis die vrug van die Gees. Mag ons so gemeente wees. Mag jy in die hof verskyn en die regter sê, sluit hierdie man toe. Want hy ontbloot ons. Sy lig is te helder. Mag die Gees kom werk en in ons vrug kom dra. Amen. Here, kom lig die sluier. Kom trek die kombers af. Ja, ontbloot het myself en my gebrokenheid, maar u sê later, skryf Paulus net in die 2 Korintiërs 4, net die volgende hoofstuk, het is juist in die gebrokenheid, in die stikkendheid van die aardekryk, in die krake, waar die lig kan begin deurskyn. Mag dit wat ons voorhou, die godsdienstige activiteite, die kersliggie verdwyn, Here, mag ons in ons gebrokenheid een helder lig word hier in Vishoek, as individue, maar as 'n gemeente. Mag daarvan hierdie gemeente gesê, hulle beweeg van heerlikheid na heerlikheid, wat maar net beteken, hulle gee meer gestalte aan wie Jesus Christus is. Hulle lyk al hoe meer soos Jesus, en hoe meer soos hulle soos Jesus lyk, hoe meer wil ons eindelijk in opstand kom en wegstoot, want het ontbloot, want liefde ontbloot. Sout kom in en dit dring in en dit smaak lig, kom ontbloot en drijf die donker weg. Mag ons dit wees. Kom trek die sluier af en laat die Gees die vrug te bring. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.